Nommer 3, wat moet ons weet? Die iets groots aan die gebeur, wat moet ons weet uit Gideon se lewe? Wel, die derde ding wat ons vandag moet weet, is God weet ook wat ons nie weet nie. So hy sien wat ons nie sien nie, hy kies anders as ons, maar hy weet ook die dinge wat ek en jy nie weet nie, en dis 'n groot ding. As ek en jy alles geweet het, het ons beter gehaal te besluit geneem. Maar ons weet nie alles nie. Ons weet net nie alles nie. Rigter 7 vers 13 tot 14 lees ons, Gideon het in die kamp ingestorm. Ja, sit my brein 'n woord daar. Gideon het in die kamp ingekom, net toe 'n man vir sy maat hierdie droom vertel. Nou kom ek jy net eers een terug. Die Here gaan na Gideon toe en sê, Gideon, vertrou jy my? Gaan jy my volg? Wil jy ek moet jou wys wat gaan gebeur? Maar Gideon antwoord nog nie. Here sê vir Gideon, kom, bring jou slaaf saam. Nou is hy en sy slaaf, nou kan ek nie die slaaf se naam onthou nie, maar hy het 'n mooi naam. As ek enige slaaf het, gaan ek hom daai naam gee. Hy vat hom daar in die kamp in, en nou is hulle in die Midianitiese kamp. Hy gaan sit daar by 'n tent, en nou luister hy. Hy luister en hy hoor twee Midianiete met mekaar praat. So nou is hy daar binne en hy het gesê, ek het gedroom, het hy gesê, daar kom 'n ronde garsbrood. Nou ek verbeel my in my kop, hoe lyk 'n garsbrood? Ek weet nie, ek dink maar een van Spar se kaasbrode kom ingerol. Nê? Kom en dan word 'n garsbrood in die laar ingerol. En die brood het tot in die tent gerol en daarteen gestamp en dit laat hom omval. So hier val die tent nou om. Kedoef. Die brood het die tent omgestamp en die tent het in mekaar getuimel. Nou dis 'n ongewone storie, is 'n ongewone droom. 'n Brood wat inrol wat dan jy nie dan slaan jy jou tent op soos wat ek 'n tent opslaan op 'n mannekamp. Wat wegwaai as die wind opsteek. Weet so, maar dis 'n interessante droom. Hy vertel vir sy maat hierdie droom. En die ander ou antwoord hom, die maat antwoord hom, dis beslis die swaard van die Israeliet Gideon, God gee Midian en sy hele leer aan Gideon se mag hoor. Dis 'n baie vreemde uitleg van 'n droom. Ek bedoel, ek sou nie in my wildste drome kon drink, dis die uitleg van daai droom nie. Maar sien, die Heilige Gees inspireer hulle op daai oomblik om die droom uit te lê. En hy so, want Gideon staan daar buitekant. En weet julle, dit is wonderlik, baie keer laat die Here jou goed hoor en sien, om as te ware, vir jou insig te gee in goed wat jy nie insig sou hê nie. En hy help vir jou, om op sy pad te kom. So, okay, net jou eerste tree terug. God sien wat ek en jy nie sien nie. Hy kies op 'n ander manier as wat ek en jy kies nie. Hy weet goed wat ek en jy nie weet nie. En wat wonderlik is, is die Here nooi vir Gideon en hy sê, kom kyk. Ek wil jou geloof bou, ek wil jou vertrou bou. Kom loer net in. Ek maak die gordyn oop en ek kom sê, kom kyk, kom luister. Dink julle dit sou vir Gideon moed gegee het? Wat dit moes, want wat daarna volg was wow. Okay, so. Gideon het nie God se plan geken nie. Ek weet, jy sit hier so en dalk ken jy ook God se plan nie vir jou lewe nie. Jy weet nie hoe dit gaan lyk nie en dis okay. Jy hoef net te weet wat die Here vir jou wys. Jy hoef net te weet wat in die woord van die Here staan. Jy hoef nie meer as dit te weet nie. As jy nie weet wat die plan vir jou lewe is nie, is dit okay. Wat jy moet volgens weet is, die Here weet wat sy plan is vir jou lewe. Jy hoef nie te weet nie, jy moet hom net vertrou en volg, nê. So okay. Ek wil 'n vers lees en ek weet dis 'n Ou Testamentiese vers en dit is meer van toepassing op die volk, maar ek wil tog iets daarvan uithaal. In Jeremia 29 vers 11, waar die Here vir die volk sê, ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, ek wil vir julle voorspoed gee, nie teespoed nie, ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Nou, alhoewel dit op die Jode van toepassing is om te sê die Here wou hulle, die Engelse woord is prosper, onthou Christus moes uit daai nageslag uitkom, is die ryk word gedeelte glad nie op ons van toepassing nie. Want ons het 'n groter beloning. Ons sien uit na die ewige lewe. Maar dat God nog steeds 'n plan het met ons. En dat hy wil hê ons moet hom vertrou om op sy plan te loop. Want hy wil hê ons moet weet, daar is vir ons 'n toekoms. Glooi julle daar is vir ons 'n toekoms? Want daar is 'n ewige lewe vir ons. Hy wil hê ons moet hier op aarde leef met 'n verwagting dat daar meer is as wat ek kan sien, wat ek kan kies, wat ek kan weet. Daar is meer. Sê nie vir die ou langs, daar is meer. Daar is meer. En ek en jy kan, want weet jy wat? Jesus het die prys betaal. Jesus kom aarde toe om aan die kruis te sterf in my en jou plek, om ons vry te koop van die sonde, sodat as ek hom aangryp en ek draai my rig op my eie lewe, dan is ek op hierdie pad van verwagting, van beplanning, van 'n goeie lewe, 'n lewe van volheid, sê Johannes 10 vers 10. 'n Dief kom net om te steel en te slag en uit te roei, maar ek het gekom dat julle die lewe kan hê en dit in. Dis 'n Nuwe Testamentiese vers, het julle dit geweet? Maar daai oorvloed lê nie in 'n vol bankrekening nie. Lê nie in vol koskaste nie. Dit lê in 'n oorvloed van 'n verhouding met God om te weet waar jy moet wees, is waar die Here jou wil hê.